Goeiemôre, Johan Els in die gedagte vir die dag. Kom uit Romeine 12. En 'n mens moet altyd onthou vir wie Paulus hierdie brief geskryf. Hy het dit vir 'n klomp Italiaanse Christene geskryf wat baie seer en swaar het. Want hierdie klomp Italiaanse Christene daar Rome destyds, as hulle net gesê het Jesus Christus is die Here, is sommige van hulle gevang. Hulle is teer gesmeer met toue aan palen vastgebind en vanavond as die keizer sy bankette hou, is die gelowiges wat gesê het Christus is die Here, is hulle met daai teer met 'n vuur aan die brand gesteek om 'n fakkel te wees en lig te gee vir die keizer se banket. Ander Christene is geblinddoek, hulle enkels vastgebind, hande agter die rug by die hoogste kraans afgegooi en dit het lank gevat om dood te gaan. So, vir die Christene in Rome, daai Italianers, was om Jesus lief te hê en om te dien, 'n geweldige prys. En nou kom Paulus en hy sê vir hulle in hierdie vreeslike moeilike tyd wat julle lewe, Romeine 12, op grond van die groot ontferming van God, gee julle self as lewende heilige offers en laat so julle geloof groei. Al gooi julle julle teen die kraanse af, al brand hulle julle as fakkels by die keizer se bankette, gee jouself ten volle vir God. Ek en jy gaan nie deur die dinge nie, heel waarskynlik nie. Maar kyk hoe min gee ons van onsself. Here, help my om myself vir u te gee vandag.